Die Here seën kinders wat gehoorsaam is. Kom ons bid dat God se plan en sy doel en sy werk hier in Gansbaai sal gebeur. Dat ons tog nou nie vasgevang word in 'n tradisie of 'n manier of 'n patroon nie. Dat ons net sê Here, doen dit soos wat U dit wil doen. Dis dalk nie soos wat ek af hou nie, maar soos wat U dit wil doen. Om in God se wil te wees is die beste plek om te wees. En ek hou van wat Johan gesê het, is dat die oorlog is geveg, die oorwinning is behaal, die byt lê die hele wêreld vol. The spoil is all over. En die kinders van die Here val daaroor, maar hulle tel dit nie op nie. Ons moet begin lambano, vat wat joune is. Moet niks toelaat wat nie joune is nie. Vat autoriteit en gesag. En ons het verlede week gesê dat partykeer wanneer jy na iemand se gebed luister, dan klink die persoon of hy 'n bedelaar kan wees, want hy pleit en hy smeek en hy soep wat die Here om goed te doen wat die Here 2000 jaar terug al klaar gedoen het. Inteendeel wat die Here het dat ek en jy moet as maghebbers, as bevelvoeders, ons gesag en autoriteit in Christus opneem en sê, dit sal nie so wees nie. Dit sal nie so gebeur nie, want daar staan geskrywe. Ek het gesê, ons het verlede week gepraat oor Jesaja 45 vers 11, waar die Here sê, I want you to give me a command concerning the works of my hand. Die Here wil hê dat ons moet sy krag, dit wat hy al klaar gedoen het, hy gee ons die autoriteit en gesag om dit wat hy al klaar gedoen het te beveel. Ons kan nie God opdragte gee nie, maar ons kan sy krag wat hy al klaar onder jou beheer gesit het, kan ons beveel. Ons het gesê dit werk soos elektrisiteit. Onthou jy, Eskom het klaar die krag opgewerk. Die krag is klaar opgewek. Dis klaar gestoor. Is binne jou bereik, is onder jou bestuur. Al wat jy moet doen is gesag en autoriteit neem en die skakelaar aansit. Dan vloei die krag deur. Jy kan nie vir Eskom bel en sê, luister, ek kry kuiermense vanaand nie. Sal jy asseblief die krag vir my aansit nie? Sal jy asseblief die ligte aansit nie? Sal dink jy, as iets fout met jou, jy het die gesag en autoriteit in jou huis. Jy het net die lig aansit. En in baie kinders van die Here sit in donker en dan bid hulle, Here, sal U asseblief vir my die lig aansit? En die Here sê, nee, staan op en flip die switch. Staan op, neem jou gesag en autoriteit en beveel my krag om in jou lewe te realiseer. Jesus het sy disippels gesê, nie gesê, gaan bid vir die siekes nie. Jesus het hulle gesê, gaan maak die siekes gesond. En dan weet jy, ons het een godsdienst aangeneem in ons kerk en ek het die ander dag nog iemand sê, ek is kwaad vir die kerk, want die kerk het my net die halve waarheid gegee. Net gesê, jy moet weergebore word en jy moet jy laat doop en vol word van die Heilige Gees in my dag gelos. En nie gesê, ek het die gesag en autoriteit om dit wat God klaar gedoen het te beveel nie. Ons het gebid en gesê, Here, as dit U wil is, sal U asseblief hierdie persoon gezond maak. Hoekom bid ons het so? Want dit vrywaar my van verantwoordelikheid. Terwyl hy gesê het, gaan jy en maak die siekes gesond. Nou sê ons, Here, as U wil, en nou slag gebid en sê ek, dis seker nie sy wil nie. Ek wil hê dat jy moet vanmôre hoor, wat is God se wil vir jou met betrekking tot dit. En ek wil hê dat jy moet vanmôre hoor, die verantwoordelikheid is nie op iemand anders behalwe as op my en op jou, om dit wat God klaar gedoen het, jou eie te maak, en dit te ontvang nie. Die Here Jesus Christus se deel is afgehandel. Luister mooi, toe hy aan die kruis gesterf het en gesê het, tetelestai, it is finished, toe sê hy, it is paid in full. Toe hy die doodheid opgestaan het, het hy langs sy vader gaan sit, want sy werk was afgehandel. Ek wil het soveel keer sê, jy moet daar oor droom in die nacht. Sy werk is afgehandel. Hy het het klaar gedoen. Alles wat hy kon doen, het hy gedoen. Nou sê hy, asseblief vat jou verantwoordelikheid, jou gesag en autoriteit op en beveel my krag om in werking te kom en te realiseer. Hoekom aanvaar, laat ek lees so sê, wat sal jy doen
as jy 'n oproep kry maandagoggend en die bank bel jou en sê vir jou, ek wil net vir jou sê dat jou geld het oornag verdwyn. Daar's niks meer in die bankie. Sorry. Wat gaan jy doen? Jy is eerste in die lyn maandagoggend voor die bank om vir hulle te vra, sê net weer. My geld weggeraak, hoe kan dit gebeur? Ons gaan dit nie aanvaar nie. Wie gaan dit aanvaar? Ons gaan dit nie aanvaar nie. Niemand gaan dit aanvaar nie. Ons sal sê, daar sal 'n dag wees. Ek en my progress, jy sal vir my sê, waar is my geld? Ek wil weet waar dit is. Hoekom aanvaar ons so maklik as ons 'n negatiewe verslag kry en sê, ek het vir jou slegte nuus. Jou gesondheid is in gedrang. Ek het vir jou slegte nuus. Jou finansies, finansiële toestand is in gedrang. Ek het vir jou slegte nuus. Jou huwelik is op die rots. Ek het vir jou slegte nuus. Hoekom aanvaar ons dit so? Omdat ons vir onsself sê, God is so soewerein dat hy alles beheer. En daar's niks wat gebeur sonder dat hy dit doen of het toelaat nie. En dis nie wat die Bybel sê nie. Ek glo aan 'n soewereine God wat in volle in beheer is, maar nie wat siekte op sy kinders bring nie, nie siekte in sy kinders toelaat nie, want hy het klaar 2000 jaar terug gesê, dit is finish. Daarom hou ek nie van iemand wat in een vergadering opstaan en sê, is daar iemand met 'n pyn in sy rug? En dan sê, okay, bid vir jou, as die Heilige Gees vir jou wys, daai persoon is siek en jy lê jou hande op, sal hy gesond word. Want die Heilige Gees sal jou nie uitwys, en dan word af jou gebid, en dan gebeur daar niks nie. God is soewerein in die sin, dat hy het alles moontlik klaar gedoen, vir my en vir jou, om in, to have an abundant life, but you have to take what is yours. Hy het ons die verantwoordelikheid gegee, om dit wat hy klaar vir ons gedoen het. En ek wil net vanmôre sê, moenie 'n negatiewe gerug, moenie 'n negatiewe verslag, sommer maar net vat asof dit die ja en die amen is nie, want jy moet dit meet volgens die woord, as die woord sê, en niks sal julle ooit skade aan doen, dan beteken dit, dit beteken dat niks gaan jou ooit skade aan doen nie, met ander woorde, dit wat gaan probeer om jou skade aan te doen, moet jy, sê die Bybel, standvastig teestaan. Hy sê, onder, laat haar hande klap, sy sê, en sê wat saamstem. En sy is nog een Russies ook, sy verstaan nie as ek sê nie. Laat haar klap. Hy het alles moontlik gedoen wat hy kon doen. En hy vraag vir my en vir jou, vat net dit wat ek jou klaar gegee het en implementeer dit en lewe in oorwinning. Ek wil hier met my saamstem, want alles wat ek sê is in die woord opgeteken. Ek het niks wat ek uitdink of uitdroom. Dit is in Godse woord. Die probleem met die kerk van Jesus Christus, ons is vir jare onder tradities, vir jare onder gewoontes, ons is vir jare na die slim ooms geluister, wat die grade en die goeders het, en ek het niks teen slim ooms nie, maar dit moet nie weerspreek wat in die Bybel staan nie. Wat die woord van God verklaar, is ja en amen. Jesus Christus het dit geskryf, manne gebruik geïnspireerd deur die Heilige Gees, om die waarheid vir my en vir jou deur te gee, en ons kan nie toelaat dat iemand dit vir ons uitlê en vir ons iets anders leer, as wat in die woord van God staan nie. Ek en jy moet die woord van die Here lees, soos wat hy ons geskryf het en vir ons gegee het. Jesus het gesê, en hier is een ding, die belangrikste ding wat ek vanmôre vir jou wil hê, jy moet hoor, is dat die Here sê, daar gaan 'n proklamasie wees en 'n demonstrasie. As die kerk van Jesus Christus het ons vir jare en jare en jare net geproklameer. Ons het, en dit staan daar so in Lukas 10 vers 8. In watter stad julle ook al mag ingaan, Jesus gee opdrag aan sy disippels. En hulle julle ontvang, eet wat voor julle gesit word, wat julle voorgesit word. Vers 9, hoor nou, maak die siekes gesond wat daarin is, en sê vir hulle, die koninkryk van God het naby julle gekom. Watter
Maar in watter stad jullie ook al mag ingaan en jullie niet ontvang nie, gaan uit op die straten en sê, self die stof wat aan ons voeten kleef, vee ons af, maar toch moet jullie dit weet, dat die koninkrijk van God het nabij gekom. So as hulle nie jou die wonderwerke wil aanvaar en die kracht van die Heilige Geest wil aanvaar nie, sê in elk geval vir hulle, die koninkrijk van God het nabij gekom. Maar wat sê die skrif? Hy het gesê, gaan maak die siekes gezond. Gaan maak die siekes gezond. En sê vir hulle, die koninkrijk van God het nabij gekom. My broers en sisters, dit het tyd geword dat die lichaam van Jesus Christus weer ons regmatige plek in die samenleving inneem en doen wat God se woord vir ons sê. Nou die eerste ding wat jy nou aan dink as ek vir jou sê, jy moet daai siekes gaan gezond maak, is jy draai na jouself en kyk en sê, wow, ek weet dan nie of ek het kan doen nie. Dit is die probleem, jy moet nie na jouself kyk nie, kyk na dit wat binnen in jou is. Jesus sê, ek het my gees binnen in jou geplaas, ek sal jou nooit begewe, nooit verlaat nie, ek is met jou tot aan die volleinding van hierdie wereld. Ek en jy moet proklameer, nie net dat die koninkrijk van God het nabij gekom het, maar ons moet ook proklameer dat ons genees is, ons gezond is, ons voorspoedig is, ons huwelike is geseend, ons kinders is gezond en geseend, en ons is suksesvol waar ons gaan en waar ons beweeg. Hoekom? Want hy het gesê, dit kan so wees. Ek en jy moet het neem en ons eie maak. Een groot deel van die kerk ignoreer die eerste gedeelte, want jy sien, ons het daai dogma geskep van, as het God sy wil, sy gezond word, as sy wil, sy nie gezond word nie. En ek gaan vir jou wees, dit is nie recht nie. Een proklamatie en een demonstratie gaan hand aan hand. Godse woord word bevestig deur wonders en tekens. Sien dit van die begin af. Dit is hoe die Nuwe Testamentiese kerk begin het. Luister gauw hoe bid die disciples, nadat hulle uitgegaan het en die woord van God verkondig het en preek het, kom die skrifgeleerdes en die fariseers en neem hulle gevangen en sluit hulle toe. En die volgende oggend voor hulle los sal sê, as julle weer in hierdie naam preek en wonderwerke doen, gaan ons julle iets aandoen. Hoor gauw wat bid hulle, hoe bid hulle? In Handelinge 4 vers 29 en 30. Nou het hulle losgelaat in die tronk uit en hulle kom by die ander kinders van die Here en nou het hulle bid hier en hulle sê, nou Here, let op hulle dreigemente en beskerm ons dat ons toch nou nie weer in so'n posisie kom nie. Hy sê nie dit, hy sê, Here, let op hulle dreigemente en gee aan u diensknegte om met alle vrymoedigheid u woord te spreek. Nou sê hy, deurdat u u hand uitstrek tot genesing en tekens en wonders deur die naam van u heilige kind Jesus Christus plaasvind. Halleluja. So Here, terwyl ons bedien en terwyl ons preek, dat u hand ingryp, dat nie net 'n proklamasie sal wees nie, maar ook 'n demonstrasie sal wees. Gaan hand aan hand. Dis hoekom jy moet weergebore word, gevul word met die Heilige Gees, sodat God se Gees deur jou kan opereer. Die krag wat hy alreeds vrygestel is, deur jou kan opereer en deur jou kan vloei. Al wat die Here van jou vra is hierdie vrymoedigheid, vrypostigheid, hierdie boldness, soos Elna gesê, toe sy by haar hond verbuitstaf wat besig is om dood te gaan, toe word sy sy heilige woede en sy sê, hierdie hond sal nie vrek nie. Hierdie hond, dit is 2 weke terug, hierdie hond sal lewe. En die hy sy het uitgelee, klaar, lyk of hy dood is. Een rukkie later, toe kom roep die kinder sê, ma, kom kyk die hond. Sê daar die hond sterf waai en hy is besig om te eet. As hy dit vir 'n hond kan doen, hoeveel te meer vir my en vir jou, wat bloed gewas is, dier gekoop is, vrygespreek is. Wat vraag van jou boldness om te sê, hey, dis klaar betaal, ek is verlos, ek is vry. Kan ek 'n amen kry? Daar moet 'n demonstrasie wees van die krag van die Heilige Gees. Die Here het ons opdrag gegee om die siekes gezond te maak. Ongelukkig is het so dat ons het 'n ding ontwikkel onder al ons mense, dat as ek 'n pyn kry, dan moet ek eers na iemand toe gaan om my te sê, hoekom is die pyn daar? En dan gee ek om 'n naam, en dan kry ek so'n papierkie, en dan gaan ek na 'n ander winkel toe, en ek kyk dit,
Dis ongelukkige routine wat ons is. Ek het ondervind die ander dag toe, pastoor het my gesê, jy moet gaan klad, kyk jong, jou mantelvlies, lyk my is gebreek. Niks het my is geskeer nie, en ek het die pille nodig vir dit nie. Ek sê net, Here, ek weier dit in Jesus' naam. Ek weet, ek praat nie goed wat mens normaal weg hoor nie. Maar ek wil nie normaal weg wees nie. Ek wil radikaal die woord van God implementeer in my lewe. Want ek wil eendag hoor, die Heere van my sal sê, mooi so, oor min was jy getrou, maar hoeveel sal ek jy aanstel. Luister, dit is Godse krag wat hy in ons geplaas het, sy naam wat hy vir ons gegee het, en hy het gesê, gebruik dit om 'n oorwinnende, geesgevulde lewe te lei. Dit het niks met jou te doen nie. Ek en jy is maar net die donkie waarop hy ry. Ons is maar net die pyp waar deur die water loop. Niks met ons te doen nie. Dis sy krag binne in jou en dis sy naam op jou lippe. Waarvoor die duivel bang is. Hy is nie bang vir jou nie. Onthou jy die sewe skewe seuns van Skewa van lede week? Toe gesê die vyand van hom sê ons, Jesus ken ons en van Paulus weet ons, maar wie is jy? Die vyand weet wanneer jy hierdie waarheid jou eie maak. Die vyand weet, want hy sien resultate waar jy gaan en waar jy beweeg. Hy sien dat jy nie net proklameer nie, maar dat jy ook demonstreer. Dat dit is wat die Here wil doen. En ek het verlede week gesê, dis nou nie te sê, gaan na hospitaal toe en gebid al die siekes nie. Begin hier by jou. In jou eie lewe. Weerstaan die vyand. Begin in jou familie en bid vir jou kinders. Weerstaan die vyand. Begin na jou nader familie. En soos wat die Here jou gebruik, laat toe dat die krag van die Heilige Gees deur jou vloei en deur jou spoel, sodat hy jou kan gebruik tot eer van sy naam en tot uitbreiding van sy koninkryk. Het gaan nie hier oor my en jou of oor 'n denominasie of enige iets nie. Hy het aan ons gesag en autoriteit gegee om sy krag en sy naam te gebruik om genesing te beveel. As ons dit doen, gaan dinge gebeur. Dit gaan nie help ons pleit vir hom en sê, Here, sal u asseblief dit en dit vir ons doen nie. Hy sê, ek het klaar gedoen. Ek het klaar vir jou gedoen. Doen jy nou net wat van jou verwag en ek en jy moet net doen wat van ons verwag word. Kom ons kyk wat sê 2 Petrus 3 vers 9. En ek wil hier, jy moet sien hier, wat is God se gevoel rondom my en jou? Wat is sy gevoel? Hoe redeneer die Here rondom ons siekte, ons finansies, ons huwelik, ons wat ook al, ons kinders? 2 Petrus 3 vers 9 sê, God vertraag nie sy belofte, so sommige dit vertragend ag nie. Maar hy is lankmoedig oor ons en wil nie hê dat sommige moet vergaan nie, maar dat almal tot bekering moet kom. Sê gou saam met my, almal. Almal beteken almal. It's all without the exclusion of one. It's almal. God se wil is dat almal tot bekering moet kom. Sê gou vir my, is almal tot bekering? Nee, die volgende versie wat ek jou wil lees gou saam met my, Matteus 7 vers 13. Die feit dat God sê, hy wil nie dat sommige verlore moet gaan nie, is nie outomaties so dat almal nou bekering is nie. Want Matteus 7:13 sê, gaan in deur die nou poort, want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei en daar is baie, sê baie, baie wat daardeur ingaan. Want die poort is nou en die pad is smal wat na die ewige lewe lei. En daar is min wat dit vind. OK, so nou het ons eerstens God se siening rondom, hy het alles moontlik gemaak en genoeg verlossing bewerkstellig, sodat almal tot bekering kan kom. Maar Jesus kom en sê, daar's maar min wat by die nou poort ingaan. Nou, hoe is dit moontlik? Almal kom nie outomaties tot bekering nie. Elke mens moet sy eie besluit neem om die Here te volg en in hom te glo. Ek wil hê dat jy moet hoor. Ons glo glad nie in die uitverkiesingsleer dat God het sommige uitverkies om verlore te gaan en sommige uitgekies om gered te word nie. Dis 'n leuen uit die hel uit. Dis nie die waarheid nie. Elke mens het 'n keuse. Die Here gaan niemand forceer om hom te dien nie. Hy respekteer net jou keuse. Daarom is dit nie God wat enige mens in die hel werp nie. As iemand hel toe gaan, gaan hy hel toe omdat hy gekies het om hel toe te gaan. Dit was sy keuse en God sal jou nie jou keuse override nie. Hy sal vir jou sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, volg my. Maar as jy nie wil nie, dan gaan jy verlore gaan.
So jy het 'n keuse en ek het 'n keuse. En God het elkeen van ons 'n vrye wil gegee en hy respekteer ons vrye wil. Daarom kan jy nie iemand gered kry op jou geloof nie. Ek het al soveel keer in my lewe mense ontmoet wat my sê, pastoor, wil jy nie asseblief met my broer of my suster of my kind of die gaan praat nie? Oor dit of oor dat nie. Dan vraag ek, wil hulle my sien? Dan sê hulle nie, hulle wil jou eintlik nie sien nie. Dan sê ek nie, dan kan ek nie met hulle praat. Ek moet wacht tot hulle my wil sien. Want jy kan nie iemand forceer om die Here te dien nie. Ek glo die Bybel sê dat die Here trek met koorde bande van liefde. En ek sê altyd vir die persoon, as dit enigszins lyk, of hulle net 'n halwe begeerte het om my te praat, bel my dadelik. Dan sal ek dadelik daar wees, want dan weet ek, daar is 'n halwe begeerte om net die waarheid te hoor, en dan gaan jy suksesvol wees. Dus kan nie, jy kan nie iemand dwing om die Here aan te neem. Niemand anders kan op jou geloof gered word nie. Daar is 'n baie mooi gedeelte in Handelinge 16 vers 30. Ek dink dit is Paulus en Silas wat in die tronk was. En in die tronk, vas in blokke, in boeie, in die tronk, begin hulle die naam van die Here groot maak, hom prys en hom aanbid. En toe die Here begin saam tap, het is daar 'n aardbewing. En die tronk deure gaan oop. En die blokke val van hulle hande af. En die tronkbewaarder, dit gewaar word, toe storm hy uit met 'n swaard. En net toe hy homself om die lewe wil bring, want jy sien, hulle sou hom in elk geval doodgemaak het as die gevangenes ontsnap het. Net toe hy homself om die lewe wil bring, toe sê Paulus, wow, moet jy jouself skade aan doen nie, ons is allemaal nog hier. Ek dink daaraan, dis interessant, oom Leon, dat die mense wat die skelms oor daar gesit het, wat nie, hulle sou nie, halve sekonde getwyfel het om dink, hier vat ek 'n gap nie, het op die stadium gevoel, nee, ek is een sonder, ek moet hier bly. Niemand het ontsnap nie. En toe die tronkbewaarde dit sien, die wonderwerk sien, toe sê hy, meneere, wat moet ek doen om gered te word? Wat is hy toe? Wat moet ek doen om gered te word? Hoor wat sê Paulus vir hom in vers 30 sê, hy het na buiten gebring en gesê, meneere, wat ek doen om gered te word? Vers 31, toe sê hulle, glo in die Here Jesus Christus, en jy sal gered word, jy en jou gesin. Nou oké, nou moet ons net stop en sê, oké, dit beteken nou nie, as die pa glo, is allemaal gered nie. Dit beteken, as jy glo, word jy gered, en as jou gesin glo, word hulle gered. Elke een van ons het 'n individuele belydenis nodig om te sê, Here, ek het u nodig, ek kan nie sonder u nie, dis my keuse, Here, ek wil u dien in gees en in waarheid. God gee aan ons gesag en autoriteit, en daarmee gepaard gaan verantwoordelikheid. Onthou wat ons gesê het, dis 'n verantwoordelikheid wat die Here jou gee. Hy gee jou hierdie goed nie net om te sê, ek is op my pad hemel toe, sit op die stoep en rol my duime, en ek is nou op my pad hemel toe nie. Om te lambano beteken to take hold of. Ons moet die mense in gans by ontvang, wat honger en dors is na die gerechtigheid. Elke woensdagochtend, as ons bid by Johan en die bid hier, dan bid ons dat die mense in gans by in die Oeverstrand net weer een honger en een dors sal ontwikkel na gerechtigheid. Net weer een honger en dors sal ontwikkel na die ware water, die ware brood van gerechtigheid. En wanneer daar so een begeerte is, Here, dat ons het op pad sal kry om hulle te bedien met die evangelie van Godse genade. As mense nie weergebore word nie, is dit nie omdat God dit nie toelaat nie, of nie voorsiening daarvoor gemaak het nie. Nee, dit is mense wat gekies het om nie die Here aan te neem. Op een of ander manier het daar iets verkeerd geloop. Ek weet, daar is duisende mense, daar is miljoene mense wat by die huise sit, omdat hulle in die kerk seer gekry het, iemand hulle skeef gekyk het, of iemand op hulle plek gesit het, of iets het gebeur, wat hulle kwaad gemaakt het, en dan is hulle nie in die kerk nie, want dit en wat dat. Dit gebeur. Maar dis nie omdat die Here nie voorsiening vir hulle gemaakt het nie. God het voorsiening gemaakt vir elke mens. Elke mens wat die evangelie hoor, moet dit en hom aanneem, sê die Bybel sal gered word. Daar is geloof in ons ken allemaal, en sien dit elke dag op die nuus, dat mense glo, dat is een groep mense, die moslims wat glo, as jy iemand doodmaak wat nie soos jy glo nie, dan doen jy vir Allah een guns. En as jy jouself doodmaak, om ander mense dood te maak, dan gaan jy hemel toe, na die hemel toe, en daar is 72 maagde wat vir jou wag, want jy is een mater, jy, nou weet ek nie of het een 72-jarige maagd is, of dan,
Maar hulle sal tot een skok agterkom, dis nie die waarheid nie, dit was een leuen, dit was verkeerd gewees. Maar mense word so beïnvloed deur godsdienst, terwyl die woord van God verklaar, hy is die weg, die waarheid en lewe. Dit is nie God wat mense laat verlore gaan nie, wil jy met mooi verstaan. God het allemaal lief en wil hy dat allemaal gered moet word en allemaal tot bekering moet kom. Dieselfde, en nou wil ek jy moet hoor, dis dieselfde logika moet ons gebruik, wat ons sê by redding, moet ons gebruik vir voorsiening, vir gezondheid, vir geneesing en vir alles. Want Romeine 10, denk ek, sê, hy is nie op die skerm, man, Romeine 10 vers 8 tot 10 sê, na by my is die woord, in my mond en in my hart, is die woord van geloof wat ek verkondig. Want as ek met my mond die Heere Jesus Christus bely, en met my hart glo dat God om my die doodheid opgewek het, sal ek gered word. Want met my mond bely ek tot redding, my hart glo ek tot gerechtigheid. Ok, kan ek het nou so sê, na by my is die woord van die Heere, in my mond en my hart is die woord van geloof wat ek verkondig. Want as ek met my mond die Heere Jesus Christus bely, en my hart glo dat God om my die dood opgewek het, sal ek genees wees. Kan ek het so vertaal? Die woord sowieso, redding, sluit alles in wat God vir ons gedoen het. Alles in. Nie net redding nie. Voorsiening, Jesus sê in Johannes 10 vers 10, ek het gekom dat julle lewe en dit in oorvloed kan hê. To have abundant life. Not to get all you can and can all you get and sit on the can. Nee, abundant life beteken 'n oorvloedige lewe. 'N lewe wat oorloop, oorvloei. Oorvloei, ek is werklik waar trots op hierdie gemeente. In kerkstandaarde is ons nie van die grootste gemeentes wat daar is in ons land nie. Maar in kerkstandaarde is ons al klein gemeentekie. Alhoewel ons sien nie hierdie gemeente as ons gemeente nie. Ons sien Gansbaai as ons gemeente. Ons is die pastore van Gansbaai, pastoor Johan. Maar ek is so trots op hierdie gemeente dat hulle al by die einde van hierdie week sal ons al 50.000 rand gespandeer het om mense te help in die Noordkap. Hoekom? Omdat ons weet wat die geheim daarin is om te gee. Want die Here sê, hy het 'n blymoedige gewer lief. Die Here sê, dat as jy gee, sal ek gee. En Peter, as jy vir Peter maar kan vraag, dan sal sy vir jou sê, ons is geseend. Hoeveel keer het ons nie al die offerande weggegee? En Piet, hulle trak al, ek sê nie wie echtig is, wie jou nieuwe pastoor kom preek, het bang ek nie geld, maar hulle weet ook nou al, as ons gee die Here net weer, en hy sien net weer, en hy sien, ek is, my hart loop oor van dankbaarheid, en ek is so blij. Ons moet dieselfde logika gebruik, as het kom by dit wat die Here vir ons wil doen, dat hy gee ons hierdie oorvloedige lewe. Nooit mag ek en jy, as kinders van die Here, soos bedelaars gaan staan, en die Here gaan smeek en soebid, en sê, Here, asseblief, sal hy nie dit nie, sal nie asjeblief dit en dit, die Heere sê, vat jou autoriteit en gesag, be bold and be strong, and command my blessing, and command my blessing. Ek weet nie wat in jou pad staan vanmorgen nie, ek weet nie of daar een berg in jou pad is, of een rees in jou pad is nie, maar een ding weet ek, daar is nie een rees groot genoeg, wat die een wat binnen in jou is, kan verslaan nie, daar is nie een berg groot genoeg, wat die Heere van nie vir jou kan skuif nie, wat jy nie kan skuif met die woord van die Here nie. Daar is niks wat in jou pad kan staan, as jy verstaan, dat hy wat in my is, is groter as hy wat in die wereld is nie. Daar is geen kursus, geen probleem, wat vir jou kan weghou, of jou kan onderhou, en jou nie kan dat boe uitkom nie. Want ek en jy het die vermoë in ons gees, om te sê, daar staan geskrywe, en Here, ek proklameer, ek verklaar, geneesing, gezondheid, oorwinning, wat het ook mag wees, in die naam van Jesus Christus, want ek is een erfgenaam van die allerhoogste God. Kom ons hou op om soos bedelaars, die Here te soebat vir goed. Kom ons begin ons gesag en autoriteit te neem, en te begin beveel dit in Jesus' naam. Aan die dag toe vraag Tannie vir my, pastoor, wat moet ek nou doen met my man? Hy drink en dan raak hy rebels en opstandig. Toe sê ek Tannie, al wat jy doen is, jy gaan in die kamer langs aan, en jy bind die gees in die naam van Jesus Christus. Jy vat autoriteit en gesag oor die gees, en jy bind dit in Jesus' naam. En kyk wat gebeur. Jy het meer gesag en autoriteit as wat jy weet. Begin het gebruik, begin het beoefen, so dat jy
Godse koninkryk kan opstaan as 'n bevelvoerder, as een met gesag. Maak nie saak wie jy is nie, hoe oud jy is nie, waar jy vandaan kom nie. Christ in me, the hope of glory. Kom ons buig ons hoofde. Vader, baie dankie vir die wonderlike woord, wat ons bevry van gemiddeldheid, wat ons bevry van minderwaardigheid, wat ons bevry van jammer wees vir onsself, maar dat wat vir ons die vermoë gee, die gesag en autoriteit gee, om op te staan vir die naam en saak van Jesus Christus, om te vat wat aan ons behoort, om te doen wat U wil hê ons moet doen, en om te triomfeer in Jesus' naam. Dankie vir die woord wat ons in staat stel, om as heersers hier op hierdie wêreld in U naam te triomfeer. Help ons, Here, dat ons nie vasgevang sal word in die feite of die simptome of die goed wat op ons pad langs kom nie, maar dat ons by dit sal verbykyk en sal sien dat ons is meer as oorwinnaars in Christus wat ons eerste lief gehad het. Aan U kom toe al die eer. Ek wil bid dat U die woord in ons harte sal inprent, Here, sal vasmaak dat ons daardie sal groei in Jesus se naam. Amen.